Daar was 'n paar huiwerige tree en 'n naam wat nog met onsekerheid geskryf word. Maar trane en seer hartjies was daar nie gesien by die graad eentjie se eerste dag by Kiro Sitari in Somerset Wes nie. Was jy hartseer toe jy vanoggend jou mamma en pappa moes groet? Nee. Het jy uitgesien vir die skool? Hoe voel die ma? Excited en hartseer. Kiro Sitari se deure het vandag vir die eerste keer oopgemaak. 17 graad eentjies begin hul skoolloopbaan hier en die skool, wat nou 195 leerlinge het, kan tot 2000 leerlinge akkommodeer. Maar hoe lyk 'n graad eentjie se dagboek? Die graad 1 se tipiese dag is natuurlik, daar's 'n programmetjie vir hulle vandag. Ons gaan maar vandag vir hulle lees en al die basiese goedjies doen en vir hulle gemaklik maak. En dan het ons môre aand 'n ouer aand vir die hele grondslagfase, want daardie ouers wil graag weet elke oomblik van die dag hoe werk hulle. So môre aand verduidelik ons werkswyse aan hulle ensovoorts en dan vat ons die program daarvandaan. Hier gaan hulle nie net leer om tussen die lyne in te kleur en reguit te knip nie, hulle gaan ook 'n ekstra paar vaardighede aanleer. Selfs by graad 1 begin kindertjies al te kodeer op 'n baie klein, eenvoudige manier om 'n robotjie te kan laat werk. Maar vir eers moes die dag begin en die ouers is gegroet. En Netwerk 24 ook. Sodat dag 1 van hulle 12 jaar lange skoolloopbaan kan begin.